Levitikus 11, Wette oor die onderskeid tussen rein en onrein diere. En die Here het met Moses en Aaron gespreek en aan hulle gesê, spreek met die kinders van Israel en sê, dit is die diere wat julle mag eet van al die viervoetige diere wat op die aarde is. Alles wat onder die diere gesplitste kloue het, en wel heeltemal gesplitste kloue, en herkou, dit mag julle eet. Maar die volgende mag julle nie eet nie, van die wat herkou, en van die wat gesplitste kloue het, die kameel, want hy herkou, maar hy het geen gesplitste kloue nie, onrein is hy vir julle. En die das, want hy herkou, maar het geen gesplitste kloue nie, onrein is hy vir julle. En die haas, want hy herkou, maar het geen gesplitste kloue nie, onrein is hy vir julle. Ook die vark, want hy het gesplitste kloue, ja, heeltemal gesplitste kloue, maar hy herkou nie, onrein is hy vir julle. Van hulle vleis mag julle nie eet nie, en aan hulle aas nie raak nie, onrein is hulle vir julle. Dit mag julle eet van alles wat in die water is, alles wat vinne en skubbe het in die water, in die see en in die riviere, dit mag julle eet. Maar alles wat geen vinne en skubbe het in die see en in die riviere nie, van al die gewemel van die water en van al die lewende wesens wat in die water is, 'n gruwel is dit vir julle. Ja, 'n gruwel moet hulle vir julle wees. Van hulle vleis mag julle nie eet nie, en hulle aas moet julle vir 'n gruwel hou. Alles wat geen vinne of skubbe in die water het nie, 'n gruwel is dit vir julle. En die volgende moet julle van die voëls vir 'n gruwel hou. Hulle mag nie geëet word nie, 'n gruwel is hulle, die arend en die lammervanger en die aasvoël en die kuikendief en die valk volgens sy soorte, elke kraai volgens sy soorte en die volstruis en die naguil en die seemeeu en die klein valk volgens sy soorte en die steenuil en die visvanger en die steenuil, en die silweruil, en die pelikaan, en die klein aasvoël, en die groot sprinkaanvoël, die reier volgens sy soorte, die hoephoep, en die vlermuis. Al die insekte, met vlerke wat op 4 pote loop, 'n gruwel is hulle vir julle. Maar die volgende mag julle eet van al die insekte met vlerke wat op 4 pote loop, wat bokant die pote springbene het, om daarmee op die grond te spring. Van hulle mag julle die volgende eet, die treksprinkaan volgens sy soorte, en die boomsprinkaan volgens sy soorte, en die springer volgens sy soorte, en die voetganger volgens sy soorte. Maar al die ander insekte met vlerke wat 4 pote het, 'n gruwel is hulle vir julle, en deur hierdie diere word julle verontreinig. Elkeen wat aan hulle aas raak, sal tot die aand toe onrein wees, en elkeen wat van hulle aas dra, moet sy klere was en sal tot die aand toe onrein wees. Aan al die diere wat gesplitste kloue het, wat nie heeltemal gesplits is nie, en wat nie herkou nie, onrein is hulle vir julle. Elkeen wat aan hulle raak, sal onrein wees, en alles wat op kaalpote loop, onder al die viervoetige diere, onrein is hulle vir julle. Elkeen wat aan hulle aas raak, sal tot die aand toe onrein wees. Ook hy wat hulle aas dra, moet sy klere was en sal onrein wees, tot die aand toe. Onrein is hulle vir julle. En die volgende is vir julle onrein onder die ongediertes wat op die aarde wemel, die mol en die muis, en die akedus volgens sy soorte, en die krimpvarkie, en die geitjie, en die klipsalmander, en die koggelmander, en die verkleermannetjie. Hulle is vir julle onrein onder al die ongediertes. Elkeen wat aan hulle raak, as hulle dood is, sal tot die aand toe onrein wees. En alles waar een van hulle opval, as hulle dood is, sal onrein wees. Enige houtvoorwerp of kledingstuk, of vel of sak, elke ding waarmee werk gedoen word, dit moet in die water gesit word en sal tot die aand toe onrein wees. Dan sal dit rein wees.
en elke aarde voorwerp, waar een van hulle inval, alles wat daarin is, sal onrein wees, en julle moet die voorwerp self stikkend breek. Enige voedsel wat geëet word, waar water opkom, sal daarin onrein wees, en enige drank wat in so 'n voorwerp van watter soort ook gedrink kan word, sal onrein wees. En alles waar iets van hulle aas opval, sal onrein wees. 'n Bakoond of 'n drievoet moet stikkend geslaan word. Hulle is onrein. En onrein moet hulle vir julle wees. Maar 'n fontein of 'n put, 'n versamelplek van water, sal rein wees. Maar hy wat aan die aas daarin raak, sal onrein wees. En as hulle aas val op enige saad wat gesaai word, dit sal rein wees. Maar as daar water op die saad gegooi word en van hulle aas daarop val, dan sal dit vir julle onrein wees. En as daar van die diere wat julle as voedsel dien doodgaan, sal hy wat aan die aas raak tot die aand toe onrein wees. En hy wat van die aas eet, moet sy klere was en sal onrein wees tot die aand toe. En hy wat die aas dra, moet sy klere was en sal onrein wees tot die aand toe. En al die ongediertes wat op die aarde wemel, is 'n gruwel. Dit mag nie geëet word nie. Alles wat op die buik seil en alles wat op 4 pote loop, ook alles wat baie pote het, naamlik al die ongediertes wat op die aarde wemel. Julle mag dit nie eet nie, want dit is 'n gruwel. Moenie julle self 'n gruwel maak deur enige ongedierte wat wemel nie. Julle moet julle daaraan nie verontreinig, sodat julle daardeur onrein word nie. Want ek is die Here julle God. Toon dan dat julle heilig is, en wees heilig, want ek is heilig. Daarom verontreinig julle self nie deur enige ongedierte wat op die aarde kruip nie, want ek is die Here wat julle uit Egipte land laat optrek het, om julle God te wees. So moet julle dan heilig wees, omdat ek heilig is. Dit is die wet oor die diere en die voëls, en al die lewende wesens wat roer in die water, en aangaande al die wesens wat op die aarde wemel, om te onderskei tussen wat onrein en rein is, en tussen die diere wat geëet, en die diere wat nie geëet mag word nie.